vrywarings wat werkgevers vereis tydens die coronavirus-pandemie. Tans is vrywarings deur werkgevers aan die orde van die dag. Die impak van die nieuwe virus het groot onzekerheid meegebring en dit wil voorkom asof sommige werkgevers poog om hulle self te vrywaar teen beserings wat in thuiskantore opgedoen kan word en ander werkgevers weer teen die ongekende uitdaging wat die nieuwe coronavirus stel. Maar die bestaande wette wat beroepsgezondheid en veiligheid en vergoeding vir beroepsbeserings en siektes beheer, is steeds geldig en kan nie oor die hoof gesien word en die bepalings daarvan geïgnoreer word nie. Daar was voorheen reeds virusse in werkplekke teenwoordig en optrede om dit die hoof te bied was nog altyd voorgeskryf in die regulasie op biologiese agense wat uitgereik is ingevolge die wet op beroepsgezondheid en veiligheid van 1993. Die coronavirus COVID-19 is 'n erkende beroepsiekte kragtens artikel 65 van die wet op vergoeding vir beroepsbeserings en siektes en die werking van kennisgewing 193 van die vergoedingskommissaris. Dit beteken dat die bepalings van hierdie wet dan in ag geneem moet word as dit kom by vrywarings. Nou wat bepaal die vergoedingswet dan oor vrywaring? Artikel 35 maak dit duidelik dat 'n werknemer geen siviele eis teen die werkgewer mag instel nie en slegs 'n eis mag indien soos deur die wet bepaal. Dus indien 'n werknemer dan nou COVID-19 of 'n besering in die loop en uitvoering van sy werk opdoen, het sy dit in die tuiskantoor plaasgevind het of elders, kan en mag en moet 'n eis ingestel word by die vergoedingsfonds of Rand Mutual of FEMA, watter instansie ook al die regte een is. Sivielregtelike eise vir skadevergoeding mag slegs teen derde partye ingestel word en nie teen die werknemer se werkgewer nie. Vergoeding vir beroepsiektes wat dan COVID-19 insluit vorm deel van ons vergoedingsstelsel wat op 'n basis van skuldlose aanspreeklikheid funksioneer. Nou kan 'n werkgewer of die werknemer dan uitkontrakteer uit hierdie wet uit? Nee. Artikel 33 is duidelik dat enige ooreenkoms ingevolge waarvan 'n werknemer afstand doen van die reg op enige van die voordele waarvoor die vergoedingswet voorsiening maak, ongeldig is en onafdwingbaar. Die voordele waarvoor die vergoedingswet wel voorsiening maak, is onder andere mediese koste vir behandeling, vergoeding vir verlies aan inkomste terwyl die werknemer afgeboek is en ook vergoeding vir blywende arbeidsongeskiktheid indien dit toepaslik is. Die werknemer se reg tot vergoeding word baie streng beskerm en geen werknemer mag beïnvloed word, gedwing word of gewiktimiseer word om afstand te doen van enige van hierdie voordele nie. Inteendeel, victimisasie kan 'n misdrijf daarstel. Vergoeding vorm ook nie deel van 'n persoon se boedel nie en is dus nie vatbaar vir beslaglegging nie. Die werkgewer het geen keuse om 'n eis vir 'n beroepsiekte aan te meld nie, want artikel 68 bepaal dat die werkgewer verplig is om dit te doen indien die werknemer die werkgewer daartoe versoek. Nou, let daarop dat die werknemer hierdie versoek op skrif moet doen. Die bepalings van die wet op beroepsgezondheid en veiligheid moet ook in ag geneem word. Hierdie wet bepaal dat die werkgewer die plig het om vir sover dit redelik uitvoerbaar is, 'n gesonde en veilige werkplek daar te stel en dit te onderhou. Dit begin met die proses van 'n risiko-analise en dan word daar volgens stappe geneem om werknemers teen bedreigings te beskerm. Die stappe wat geneem word, moet die kwesbaarheid van die werknemer in ag neem. En daar's vele voorbeelde daarvan in ons arbeidsreg. Byvoorbeeld swanger vroue wat nie blootgestel mag word aan stowwe wat vir haar of die ongebore baba nadelig kan wees nie.
Op diezelfde wijze waarop voorheen vir kwetsbare persone voorziening gemaakt is en hulle in die werkplek geaccommodeer is, moet dit ook tijdens die huidige pandemie gedoen word. Hoewel die pandemie een groter las op werkgevers geplaas het om een veilige werksomgeving daar te stel, was dit nog altijd die werkgeverse verantwoordelijkheid en kan die werkgever nie sy plig op die werknemer afskuif of daaruit contracteer dier een vrywaring te vereis nie. Dit is onbillik om van werknemers vrywarings te vra vir thuiswerk of om kwetsbare persone uit te sonder en hulle selfs meer kwetsbaar te laat dier van hulle vrywarings te vereis om die werkgewer te beskerm. Ons advies is dat lede nie sonder meer vrywarings onderteken nie, want sulke ooreenkomste sal in elk geval nietig wees, omdat dit afstanddoening van die reg tot vergoeding beteken. En sou die werkgewer hom wil dwing om dit te doen, kan dit 'n misdrijf daarstel.